Lekker celeb. Jy luister na Jackatainment Now en by my in die atelier, Alipad af die Kaap af, Anriet, hallo en welkom. Hallo Maurice, lekker om jy te wees. Ach, is lekker om jou te hee. Jy is nogal gereeld die boom, ek weet nie vir een of ander rede mis ons in mekaar deel. Ja, die mense sê ek moet hier na toe trek, maar ek is maar lief vir die Kaap. Dis nou wat ek jou juist wil vraag, sal jy ooit goud heen toe trek? Ek was een jaar hier so, maar toe mis ek my maal en my mense en toe denk ek, ach nee wat. Is so, en die en ek in die berge en die see ook gemis. Ja, dat is niks kom by die Kaap nie, definitief. Ja. Hoor gaan we so, vir die wat nie weet nie, waar is jy gebore in die Kaap, waar in die Kaap is jy gebore? Ja, ek is gebore in die Kaap, in Bellville, maar het in Brakkevel groot geraak, alles in Brakkevel gedoen. Ja, en ek is nou nog daar. As ek jou moet vraag, jou kinderjare, wat is die eerste ding wat in jou kop sing, waar denk jy? Ek denk aan my oma se huis, my pa se ma se huis, wat vir ons altijd see toe geneem het, en ons het vis gevang, en ons het dokterspreekkamer in haar huis gehad, dat my broer altijd op die bed kom lê, en hy het 100 kwale gehad. As een kwal klaar is, is die volgende kwal daar. Het is ons eie apteek gehad, alles, so dit is nogal my kinderherinnering, is my oma se huis. Dan skryf jy smarties voor. Hoorie so, jy is verloof, ons het gesien in Sari, baie geluk eers. Baie dankie. Nou moet jy, moet ons gaan eers vertel, was het baie romantisch, hoe het gebeur? Is jy het verwacht? Weet jy, ek en hy was eindelijk al van tevore verloofd, so dit is die tweede keer dat ons verloofd geraak het, maar dit het op een strand gebeur aan lange baan. Dit is eindelijk een natuurreservaat, en toe het ons na daar geloop, en daar was net een rop en ek en hy op die strand. En hy het voor so'n piknikmandjie gepak met een botteltjie wijn, en het is hier die twee glaasies gehad, maar hy het verskrikkelijk vinnig aan die wijntje gedrink. Okay, wat is obviously baie nervous? Ja, ek weet hoe, hier is iets lekker en hy drink verskrikkelijk vinnig aan die wijn. En toe nou later, sê hy mekaar vir my hoe mooi is die strand, en die strand is so mooi, as ek soos, ek het nou al vir my 100 keer gesê, die strand is mooi. Toe weet ek, hier is iets lekker nie. En toe sê hy later, maar ek moet die piknikmandjie neersit en hy geef toe vir my so drukkie my skarrel hier achter my rug met die ding en ek weet, ok, hier kom iets. En toe het ons sieke mekaar nog net weer 2 maanden gesien, toe sê ek vir my, kan hy nou al, toe sê nie, maar hy weet is wat hy wil hê, so hoe moet hy nog wacht? Natuurlijk. Ja, en so dis ook om, toe is nou al die tweede keer verloof geraak, so toe het ek vir hom neidig met hom een grap gemaakt, toe sê ek vir my, ek wil nie nou meer verloof, sê, want ek soek nou weer een ander ring. Want elke keer is die ander ring ook, hy sê nie, wacht. En so, en diamonds are girls, best friend. Maar hy het seker jou raad gevolg, alles, like hy is uitgeweer, dis nou die rechte tyd. Ja, dit is so. Definitief. Ja, as jy mos recht voel, doen jy maar ding. Is so. Nou, het jy al gekyk na datums, denk jy winter, somer, lente, herfst? Ja, weet jy, ek het trouw actually op die 13de juni. Okay. ek is eindelijk al lang al verloof, maar die mense het nou eers al van uitgevind, so dat sê, jy smeek nie so vinnig trou nie, so ek trou nou binnen 3 weke einde. Hoorie, maar ek sien nie dat jy soos hare uit jou kop uittrek oor stress nie, stress jy enigszins? Weet jy, ek stress van binnen, jy sal dit nie so lekker buiten sien nie, maar ja, my stress my is, maar dat is baie goed om te reel, en ek denk, mys begin te dink, jy sê, okay, dis nou vir ewig, want ek het tot nou toe my eie huisie geblei, en nou moet ek so met die man intrek, en so met hom blei, ja, daar is baie goed mense aan dink, maar dit is opwindend ook, so ja. Nou, as het kom by die actual trouwe, waar stress mis die meeste? Die kos? Ek stress, ja, dat die gast dit moet geniet, en dan stress mense nou, maar jy wil jou laaste 2 kilogram verloor vir die dag, dat jy beter in die rok kan lyk. Ja, vir my is het nie die gasten moet lekker eet, en dan moet lekker muziek wees, en verder moet ek al uit in my rok lyk. Dis wel lekker kan dans. Ja. Hoor die André het sêge vir my, as het by rok kom, is het te beet met sy prentje al van kleins af, verander hy 100 keer? Weet jy, ek het nog nooit rechtig een prentje in my kop gehad van een rokkie, want ek het nie eindelijk geweet wat mooi lyk by my nie. Mm-hmm. Ek sien maar net rokker, as ek soos, okay, dis mooi. Maar ek wil altyd in die winter getrou het. Okay. Toet ek begin prentjes kyk van langmouw rokke, en toet ek het van Anel Bota gegeen, en sy is nou bezig om my rok te wil. Design, ja. En eindelijk met haar is het soos, ek sê vir, okay, dis wat ek wil hee, en ek ontspan, want ek weet, dit gaan mooi wees, so, dis asof ek soos denk, jes, ek koop nou nie hierdie rok, gaan nou nie so lyk, ek weet, hy gaan mooi wees.